Wat 'n spesiale tyd om saam te wees. Na 'n week weet mense as iewes se lafenisie waar ek net sommer gaan terugsit nie, maar waar ek ook weer kan herlaai. En dis waarvoor ons hier is. Here, dankie vir die foreg dat ons uh by hierdie besondere plek kan wees, waar ons in die teenwoordigheid is en waar u ons uh rustig by ons kom sit en nie met ons praat oor wat verby is en wat voor lê. En ons wil gelowig met verwagting dat u luister. Want U is die Here. U is alles. U is alwys, U is almagtig, U is liefdevol. Ons aanbid U. En ons vertrou U vandag met ons lewens. Amen. Liewe gemeente, genade vir julle en vrede van God ons Vader en van die Here Jesus Christus. Ons uh, is besig om teenoor 'n gewellige spoed te lewe. Ehm, um, dit snak so vinnig die weke kom en 'n mens skrik baie keer uh dat sekere dinge nie verander nie. Sekere dinge wat sleg was oor jare raak ek maar so gewoond. En hierdie is geleenthede waar die Here gebruik om ons tot stilstand te bring en te sê wag, wag, dit kan beter. Dit moet beter. Dit wat was, hoef nie nog so te wees nie. Dit wat goed is, kan jy so hou, maar ons kyk na 'n paar dinge wat dalk bietjie anders kan wees. En ons gaan vanoggend uit Kolossense 3 lees. Uh Kolossense 3 van vers 18 af word sê die Here vir ons ek wil vir jou vertel dat ek verstaan onder watter omstandighede onder watter se druk jy werk. Vers 18 Kolossense 3 Vrouens, wees aan julle mans onderdanig soos dit pas by mense wat in die Here glo. En mans, julle moet julle vrouens lief hê want jy moenie die lewe vir hulle bitter maak nie kinders wees in alles aan julle ouers gehoorsaam want die Here verlang dit van kinders wat in hom glo vaders moenie geduldig by julle kinders foute soek dat hulle moedeloos word nie slawe wees in alles gehoorsaam aan julle eienaars hier op aarde moenie net werk om deur hulle raakgesien te word en so in mense se gunste te kom nie maar werk met 'n opregte hart uit eerbied vir die Here Wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie. Omdat julle weet dat julle van die Here as beloning sal kry wat hy beloof het. Christus is die Here in wie se diens julle staan. Wie onreg doen, sal gestraf word oor die onreg wat hy gedoen het. Die Here trek niemand voor nie. Eienaars, handel julle slawe reg en billik en die weete dat julle ook onder iemand staan, onder die Here die hemel. Tot sover. Vers 23 Wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie. Die lewe is hard. Die lewe op sy maklikste is hard. Ons het nie eens al die uitdagings nodig wat ons uh, moet trotseer en al die probleme wat onverwags na ons toe kom nie. Doet gewoon om die lewe te leef is hard. En die Bybel verstaan dit. Ehm um, hy sê vir mans, weet jy, ek verstaan dat dit vir julle hart is. Dit is moeilik. Hy praat oor mans se vrouens en dan sê hy vir die mans, weet jy, ek het regtig er begrip vir jou frustrasie. Dit is moeilik wanneer iemand jou nie na waarde ag nie. Wanneer jy oordeel heeltyd bevraagteken word. Wanneer jy reeltyd heeltyd herinner word aan wat 'n mislukking jy is, wat jy alsin nie reg kry nie. Dit is hard. Dit maak 'n mens moedeloos. Jy werk heeldag hard, dan kom jy by die huis en dan is dit wat jy kry. En vrouens Ek het begrip vir julle. Dit is regtig moeilik om 'n man te hê wat jou nie ag nie. Jy wil 'n prinses wees, maar die beste wat jy kry is net die washing lady te wees. Ehm um, jy jou jy jy, jy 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 wil graag begeerlik wees. Jy wil hê hulle moet trots wees op jou. Maar dan is jy maar net die een wat die aardige werk moet doen, nooit gewaardeer uh, word nie. Ehm uh, daar word maklik van vrouens gepraat as hulle swakker vat of dis maar vrouens, dis maar hoe vrouens te doen. Dis swaar. Dit is baie swaar. Ehm um, ouers, dit is moeilik om ouer te wees van kinders. So maklik dat kinders jou so minderwaardig voel. Kinders vergelyk jou met ander ouers wat vir hulle kinders meer gee as wat jy vir jou kinders gee. Dat kinders is nie dankbaar vir wat jy vir hulle doen nie. En dan stel jou kinders jou so baie keer te leer. Oorgekeer wat hulle verantwoordelik moet wees as hulle onverantwoordelik. Dit is regtig sleg. Baie keer om die kind om die ouer van 'n kind te wees. En kinders, die kinders sê wel kan ek net ook saampraat asseblief? Het jy weet jy hoe moeilik dit is om ouers te hê? Die druk wat loop jou plaas. Ek het regtig my kant gebring en jou werklikwaar my pa sê maar dis nog nie goed genoeg nie. Ek kon nog beter. Ek word baie keer met ander mense vergelyk. Gereeld word ek herinner dat ek dat ek hulle lewe ingewikkeld maak. Dit is my regtig moeilik om om 'n kind te wees van ouers. In basse bas sê wel Ek kom ek vertel vir jou hoe ingewikkeld my lewe is. Ek het werkers wat vir my werk. Maar werkers is heeltyd ingestel op hulle regte. Hulle wil so min moontlik werk, hulle wil soveel moontlik geld hê. Ehm um, hulle soek al die byvoordele. Ehm um, hulle is ehm um, hulle lê geen initiatief in die dag nie. Ek meen hy werk al so lank vir my. Jy kan nie glo nie. Daar staan hy. As ek nie gekyk het net het hy nie gewerk nie. En ek het hom 'n werk gegee wat hy al so lank doen en hy dit gaan opmors. Weet jy wat so 'n klomp geld kos het my? Hulle het geen begrip hoe ingewikkeld dit is om 'n baas van werkers te wees nie. En dan kom die werkers en sê wel kan ons ons kant vertel. Wet jy hoe hardesit om vir 'n baas te werk? Ehm, um, raase verwag geweldig baie van jy. Jy moet van jou jy moet alles gee. Jy mag nooit verlof hê nie en hulle betaal jou om dit niks nie, maar jy moet berge vir hulle versit en jy moet vir hulle heeltyd die beste gee. Hulle het geen begrip hoe ingewikkeld jou lewe is nie. Ehm um, hoe jou huislike omstandighede is nie. Hoe my lekker is om uit te kom met die met die geld wat jy het en die kinders wat jy aan met aandag gee. Hulle moet op plekke kry en hulle moet uh, skool en skoolgeld en goed wat betaal moet word. En dan vir al die jare en jare wat 'n mens werk en jy kry nie regtig erkenning nie. En bewaar jou siel as jy weggaan, dan wel weggaan. Albei baas net van jou ontsla raak. Al die jare wat in jy ingesit het is vir vergeete. Hy wil so min moontlik betaal. Hy wil net van jou ontsla raak. En dis hoe ons lewe like. lyk. Ons lewe bestaan uit hierdie gevoel van onreg oor mense wat ons self wat ons benadeel. Ehm um, en wat nie begrip het vir ons nie. En dan kom hierdie gedeelte en hy sê, "Weet jy, ek het raad vir jou. Want sou jy heeltyd die onreg wat jou aangedoen het gebruik as verskoning vir jou ontevredeheid en vir jou aggressie en woede, dan sal jy altyd verskoning sê. Jy sal altyd kan kwaad bly. Jy sal altyd altyd 'n rede hê om ander te verwyte. Maar as kinders van die Here wil ek julle help want anders te dink oor hierdie onreg wat die lewe aan jou aan jou jou aandoen. En dan begin hy weer te sê vrouens, wees aan julle mans onderdanig soos dit pas by mense wat in die Here glo. En skielik word dit 'n refrain wat deur die hele gedeelte gaan. Mense wat in die Here glo. Dit beteken dus dat ek nie met jou doen wat jy verdien nie, want dis wat ons doen. Ek mag met jou ongeskik wees want jy het hierdie fout gemaak. Ek hoef jou nie te betaal nie want jy daai werk nie gedoen het. Ek het sekere regte en ek gaan my regte verdedig. En net so soet die arbeider wel as dit. Daaroor gaan ek het ook my regte. Die wet sal my beskerm en ek vat jou na die CCMA toe en hulle sal wel sorg dat daai da, reg en geregtigheid geskied. En die hele tyd is mense besig om hulle regte teenoor mekaar af te speel. En die vrou verwy die man oor die goed wat hy verkeerd doen, die man verwy die vrou, die kinders verwy die ouers en so gaan ons maar deur die lewe. Nou sê hy Mm um, moenie die reg uitoefen waarop jy voel jy geregtig is nie. As kinders van die Here het ek 'n ander pad vir jou oor hoe hierdie verhoudinge moet geskied. So vrouens sê hy: "Wees aan jou man onderdanig soos dit pas by mense wat in die Here glo." Dit gaan nie lekker af nie. Ek meen, dis ons hier ons hele probleem. Hoe kan 'n vrou aan 'n man onderdanig wees? Sy kan aan 'n klomp aanhou goed onderdanig wees, maar die een wat nie verstaan wat 'n behoefte is nie, is 'n man as jy in hom nou nog sy sin ook gee, ek kry hom wel iewers om met hom so baie te gaan en korrigeer. Ek moet hom korrigeer, sê die Bybel, maar jy moenie dit doen nie. Ehm um, in enige verhouding is daar iemand is soos in enige organisasie ook iemand wat nodig is om die leiding te neem. En jou werk uh, is nie om hom heeltyd te bevraagteken nie. Jou werk is om hom in staat te stel om die leier te wees. Maar hy kan ook nie die leier wees omdat jy 'n volgeling is wat lojaal is. Jy kan nie 'n leier wees sonder enige volgelinge nie. Maar is belangrik dat enige enige organisasie 'n leier het anders maal ons maar net in die, in die ronde. So gee jou manne plek waar sy besluite geag word. Waar joom as dit ware laat besluit. Die woord wat gebruik word onderdanigheid verstaan ons as as 'n as 'n woord waarin misbruik van mense gemaak kan word wat sekondaronderdanig is en hy hy gee nie vir my om nie of hy's dronk of wat dit ook al mag wees dan maak hy misbruik van my. So ek ek moet op hierdie reg staan. Maar die interessantheid is 'n onderdanig in hierdie in in die Bybel in Paulus gebruik dit as ondersteunend. Dit is soos 'n 'n pilaar van 'n brug. 'n Brug se pilaar is om die is om die brug regop te hou. So daai Pilar is geweldig belangrik. Die Pilar hou eintlik die brug sodat jy kan oorgaan. En in die sin van ek kom help dat sy hande in die lug is sodat ons kan aangaan. Nou so, nie omdat hy dit verdien nie, nie omdat hy goed reg doen nie, maar net omdat dit is wat die Here van my verwag. Mans, moenie die lewe vir jou vrou bitter maak nie. Dis haar taam om 'n vrou te wees is hard om om al die uitdagings wat jy moet hanteer en om om uh, nie die geleenthede te hê wat mans baie keer het nie. Ehm um, en uh en 'n vrou het 'n geweldige behoefte daaraan dat sy geëer word, dat sy voel my ek is ek is kosbaar. Dat ek word liefgehê. Dat word spesiale goed met my gedoen. Sy is ingestel op fynere goed. En nou kry sy daarteenoor verwyte oor goed wat nie reg is nie. Die Bybel praat van 'n lewe wat bitter gemaak word. Ehm um, 'n lewe waarin ek weens die verwyte eh my selfvertroue verloor. Waarin ek waarin ek nie meer wil waag nie. Waarin ek onseker raak. Ehm um, mans, julle met julle vrouens lief hê. Nou lief hê in die Bybel is 'n verskriklike sterk woord want lief hê word mos op talle kere verduidelik lief hê soos God met ons maak, nie soos ons met mense maak nie. Maar dis God met ons maak sê 1 Johannes 4 vers 10. Regtelike liefde is dit nie dit wat ons teenoor mense het of selfs wat ons teenoor God het nie, maar dit wat hy aan ons bewys het deur vir ons te sterf toe ons nog sondaars was. Liefde teenoor jou vrou beteken grenselose respek, juis wanneer jy voel as sy dit nie verdien nie, wanneer sy foute gemaak het, wanneer jy voel sy nie betyds was nie of die kos nie reg was of sy nie betyds in die werk afgekom het of wat dit ook al mag wees nie. Dan het sy nodig om jy hande gedra te word, dan het sy vergifnis nodig. Liefde soos God maak met sondaars. Dis die dis die norm wat die Bybel gebruik. Weer nie soos ek voel sy verdien nie, maar soos God van my verwag. Kinders, wees aan julle ouers gehoorsaam. Daar's nie 'n manier hoe jy jou ouers bevraagteken nie bloot omdat hulle jou ouers is. Ag jy hulle oordeel. Daar mag kere wees wat jy nie tevrede is nie, ons sal nou daarop praat wat doen jy dan, maar die feit is uit beginsel ag ek hulle oordeel as Uh, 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 is, is ek gehoorsaam en hulle is my ouers vir my dink vra dan bevraagteken ek dit en ek nie, dan hardloop ek en ek doen dit eers ons kan later gesels of dit nodig was dan doen ek dit uit respek vir my ouers so omdat ek soveel waardering het dat hulle in my lewe is doen ek my skoolwerk en doen ek meer as wat nodig is want ek weet is duur om 'n kind te onderhou alsvat betaal moet word sê mediese fond sy blyplek sy klere sy kos sy skoolgeld al die goed wat betaal moet word dis duur En omdat ek hulle wil wys dat ek dit waardeer, doen ek wat hulle gelukkig maak. Ek vind my agting daar in my waarde dat ek hulle gelukkig maak. Slawes sê hy, wees in alles aan julle eienaars gehoorsaam, moenie net werk om deur hulle raakgesien te word en so in mense se guns te kom nie. 'n Gewellige deel van ons arbeid is net vir die merite, omdat ek weet ek gaan hiervoor punte kry, hiervoor gaan ek nie dan doen ek ekstra werk of verhoging hiervoor kry dan werk ek harder daarvoor. Maar Hierdie agting vir my baas moet selfs agter sy rug gebeur. Ek doen hierdie werk sê hy met opregte hart uit eerbied vir die Here. Baas sê jyle wat slawe word hier gepraat maar in ons konteks sou dit ook gewone werkers kon wees, maar dieselfde beginsels geld. Jyle moet reg en billik teenoor hulle wees. Ehm um, want jyle staan verantwoordelik teenoor 'n Here wat in die hemel is wat jou doppe hoe hy met jou arbeiders werk. Hoe jy hulle ag ek uh, was vandag by by iemand gewees, dit is op 'n plaas en dit is so lekker gewees. Hulle staan en werk toe ek by hom aankom, besig om draad te span en die twee werkers wat toe ek hom nou groet, onmiddellik stel hy my ook aan hulle voor. Dis Elias en dis Petrus. En jy kan sommer sien hy's trots op hulle. Jy kan sien die twee werkers voel ook trots op op wie hulle is. Ehm um, Behandel jou slawe reg en billik. Doen met hulle wat jy sou wou hê met jou gedoen moet word om dit meer prakties vir ons te maak. Ehm um, sien die Bybel wat ons doen is wat jy eintlik doen is jy haal daardie persoon uit uit voor jou. En jy sit 'n ander gesig in daai eens se plek. Jy het sy dit 'n kind is of 'n vrou of 'n man of 'n werker of wat ook al. En die gesig wat jy daar sit, is die Here se. Hoe sou jy die Here behandel in hierdie omstandighede? En die reinte is daar dat die Here 'n fout kon maak selfs in jou oordeel. Maar as dit die Here is, hoe gaan jy hom behandel? Wat gaan anders wees as jy met die Here werk in plaas van met daai een? Baie kere is ons ons uh, skam oor oor iets wat ons kwyt geraak het, 'n woord wat ons gebruik het en skielik staan, jy staan nie iemand wat ons nie gesien het nie. Ons ekskuus, ekskuus, ek is verskriklik jammer. Nou presies dit. Ehm um, ek moes daai persoon heeltyd voor my gehad het. Ek sien eers la geflik jare gelede van uh, van twee mans wat 'n uh, geweldige klomp geld hulle se rekening op programmeerders en hulle um kry dit reg die een sê vir die ander en sal dit kan ons die program so skryf dat ons 'n sent elke dag van elke persoon in hierdie bank aftrek in 'n rekening kan sit. Um en uh, dit hulle het miljoene uh, uh kliënte soos so so biljoen so, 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 dollar of wat wat hulle elke dag in daai rekening kan gaan. Hulle wou niks, hulle wou net nie steel of iets nie. Hulle wou net kyk of hulle dit kan regkry en jou werklik waar dit werk. Hier land hierdie miljoen rand elke dag in 'n rekening en en niemand kom dit agter nie want dan gaan net 'n sent van hulle reke van hulle geld af. En hulle sê vir mekaar goed, nou wat ons kan nie vir hulle sê ons het dit gedoen nie, dan is ons 'n gewellige moeilikheid. Wat gaan ons doen met hierdie geld? Niemand gaan dit agterkom nie en net da besluit hulle. Hulle gaan in die strate van daai stad stap En hulle gaan iemand soek wat 'n goeie ding doen en dan gaan hulle vir hom die geld gee. Want net die vorige dag toe stap hulle deur die strate en hulle is ontnugter deur hoe mense met mekaar werk, die ongeduld in die verkeer, hoe mense vir mekaar toet en vrese wys. En en hoe doen hoe, hoe, hoe maar kind somme aan sy arm ruk op 'n plek voor 'n klop aan 'n ander mense en hom uitvreet. En hoe 'n ou tannie wat oor die straat wil gaan nie gehelp word nie en hulle staan net daar en kyk en sê dit kan beter, so kan mense nie leef nie toe besluit hulle volgende nag dit gaan hulle doen hulle gaan elke dag deur die strate stap en dan gaan hulle besluit watter een het die beste ding vir daai dag gedoen dan gaan hy daai miljoen rand kry maar hy weet nie waar kom die geld vandaan nie um, en so doen hulle dit toe die eerste dag stap hulle en hulle kom by 'n by 'n plek waar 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 'n persoon oor die straat moet gaan en die straat verkeer ry en toe te gaan te kere en uh, en iemand kom en hulle help hierdie tannie met groot moeite en hulle stel hulle lewe bietjie in gevaar en help hierdie tannie oor die straat net twee kyk vir mekaar en sê dis die een. Hulle en gee die persoon sy sy 1 miljoen dollar. Ehm um, en uh die volgende dag uh, kry hulle iemand wat wat iemand wat swaar dra en goed help uh om om die vrag bietjie ligter te maak. En so begin hulle elke dag 'n uh, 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 geleentheid te kry en na die derde of vierde een, toe begin dit in die koerante te kom. Mense wat sê luister, hier's twee mense Maar as jy 'n goeie daad doen, dan gee hulle jou 'n miljoen rand of miljoen dollar. Nou ja, so daai ding in die nuus op die TV kom, dit verander die hele stad in een oomblik. En almal is skielik in die verkeer waar mense die vorige dag nog vreeswys iemand ry voor jou in en wys nie maar ek so reg om sy vuis te wys, dink ek skielik oet, en miskien is drie ouens met 'n miljoen rand en hy waai vriendelik vir hulle terwyl hulle voor hom inry. En as mense by 'n deur aankom, twee mense kom gelyk by 'n deur aan en hulle wil instap, dan sê dan dan Jy wil so stap en dan dink jy o nee, maar hier is dalk die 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 ou een van die ouens van die miljoen dollar. En dan stop hy skielik skielik stap jy voor. Die ander een dink weer mens dalk die ander een, hy sê nee, stap jy voor, stap jy voor. Die mense is so ordentlik met mekaar, geen maaskroep op 'n kind nie, geen man skel op sy vrou nie. Almal is presies voorbeeldig. Presies, dit is wat met ons gebeur as Christene. sien? Ons dien die Here. Ons dien nie 'n gewone baas nie. Ons dien nie 'n gewone dom kneg nie. Ons dien die Here wanneer ek in sy teenwoordigheid is. Die oomblik is dit gebeur, dan begin ek anders te werk en begin ek met waardigheid te werk. Begin Christene uitstaan. Maar gestel hierdie persoon maak misbruik van die feit dat ek hom so goed behandel. En ek is ontevrede oor iets wat my paalle gedoen het en ek wil dit vir hulle sê. Waar ek eers hulle geïgnoreer het of nie met hulle wou praat nie want ek is nou kwaad vir hulle, sê die Here nee. Daar's 'n waardige manier waarop jy jou ongeluk uitspreek. Of hierdie arbeider het nou regtig 'n dom ding aangevang. Hy het nie die werk gedoen soos ek dit vir hom gevra het nie en ek is verskriklik ontevrede. Dit gaan my 'n klomp geld kos. Die natuurlike mens in my sê hy het oortreding gedoen. Ek mag hom, ek mag met hom doen nou net wat ek wil. Ek mag wraak neem. Ek sê hierdie gedeelte pas sop vir hierdie wraak neem. Want wanneer iemand onreg doen, dan sal die Here hom straf. En dis 'n Bybelse beginsel. Moenie jy wraak neem nie. Los die wraak vir die Here. Die feit dat ek probeer wraak neem, want ek dink ek daar probeer, hierdie ou nou die waarheid vertel dat hy gaan weet presies hoe ons wêreld lyk, soos hy lyk. Mense wat twee standaarde het, 'n manier hoe ek behandel mense behandel teenoor 'n manier hoe ek behandel wil word. So hy sê los die oordeel vir die Here, hy sal hom straf. As jy dis ongelukkig is, natuurlik mag jy weet En nou moet jy nie stil bly nie want dit vir heerlik ook nie die Here nie, maar daar's 'n waardige manier om hierdie situasie aan te spreek, 'n waardige manier om met hierdie persoon te praat met hierdie werker. So wanneer ek iemand ook al kritiseer, is dit 'n pynlike, heilige oomblik. Dit kan sy lewe verander, dit kan vonkosbaar wees of dit kan hom nou vernietig. Dis heilige oomblikke. Ek moet as dit ware bid voor ek dit doen. En dan kan ek na hom toe gaan en ek kan vir hom sê weet jy ek wil net vir jou sê en soek iets wat jy waardeur van hom ek het waardering vir wat jy doen vir jou as menslik baie respek. Ehm um, ek is ongelukkig met wat hier gebeur het. Hoe gaan ons hierdie ding regstel? Nou as ek dit klaag gedoen het, moet ek dit op 'n manier doen dat ek vir mesie weet jy ek verstaan hoe jy ongelukkig is, maar ek wil jou verskriklik dankie sê dat jy my so hanteer het. En jy sal iemand hê wat loyaal is en sy besse sal gee ook agter jou rug wat sê goeie reg te staan en ek spring om u iband en ek vat hom vas op 'n manier wat ek glo my reg is dan kweek ek net eintlik die agterbakse persoon wat 'n geleentheid soek om weg te kom of nie omgeë word nie. So die Here sê ons as sy kinders het 'n sekere manier van werk met die wêreld en dit is tree teenoor hulle op van harte soos vir die Here en nie vir mense nie. Kom ons ag mense dat die Here hulle ag. Here, dankie dat U ons as U kinders 'n kans gee om hierdie reg te doen. Ons weet dat ons nie ons instink kan ons instink kan vertrou nie. Ons kan nie doen wat ons wil doen van nature nie. Maar ons is in eerste plek U kinders en ons weet hoe dit lyk om vir U te kom en vir U te sê U is die Here. Ons wil U ag, ons wil U gelukkig maak. En wil U dit vir ons moontlik maak, wil U dit vir ons prakties maak? om dit met elke mens te doen wat voor ons staan of hulle belangriker of onbelangriker is of hulle 'n fout gemaak het of hulle goed gedoen het ons wil hulle waardig behandel en daardeur wil ons u verheerlik en daarmee sê Here ons het regtig respek vir u hierdie was vir my swaar hierdie is my manier om vir u te sê ek ag u as die Here as die baas dankie dat u vir ons help daar dankie vir die voorbeeld Ons bid in hierdie tyd ook vir ons gemeente. vir mense wat swaarkry in ons gemeente, uh mense wat siek is en mense wat weens Covid uh verwaarloos word, wat nie kontak met ander mense kan hê nie, mense wat bang is, mense wat mense verloor het. Wil u vir ons in hierdie tyd, soos u altyd doen, naby wees. Wil u ons helder maak en kreatief? En ons bid vir ons land vandag. Ons is lief vir hierdie land. Uite om vir ons gegee. Ons word kwaad oor die onreg wat hier gebeur. Maar help ons om 'n heilige toern te hê waar ons konstruktief kwaad word. Waar ons nie uithaal op die mense om ons en hulle negatief maak nie, maar waarin u vir ons lei om die nood reg aan te spreek. Ons bid vir u kerk in hierdie tyd. Dis tyd nou om kerk te wees, 'n tyd waar mense waar daar onmin is en onreg, is dit 'n tyd waar ons u vrede kan demonstreer en waarna ons u almag kan wys en hierdie kerk in hierdie tyd die stem wat by u pas. Dankie Here dat ons so met ons nood by u toe kan kom. Dankie dat u ons Here is. Amen. Mag julle ehm um, kreatief wees in julle uitlewering van julle kristenkap.